Ons daaglikse reis deur die Bybel. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld, maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken soos God my ten volle ken. Klik die rooi knoppie hierbo. Sluit gerus aan by ons kanaal.